Fokus. Regte godsdiens, geloof in Christus, liefde vir Christus. Teenoor seremoniële godsdiens, spirituele belewenisse, innige meditasie, sulke woelinge en vroeleringe met God tot in die diepste binneste van God. Kom ons kyk, wat is die verskil? Gefokus wil ons nou 'n bietjie kyk om te onthou. Kom ons kyk na die hele praktyk van 'n doopskerk in die protestantse ook in die NG Kerk. Dit het nou 'n seremoniële instelling geword dat as 'n kind gedoop word met die volle betekenis van die sakrament in Christus, verenig met Christus, deel van die lewe met Christus, dat die spirituele leier vir die ouers dan 'n kers gee. Nou is dit nie meer die Jesuskers nie. Nou word dit genoem, die Jesuskers word nou genoem die doopskers. En dan word daar aan die ouers en aan die kind die opdrag gegee wat die Here Jesus noem, hierdie ondraaglike laste wat hulle op julle sit, wat niemand kan dra nie. Nou moet jy onthou op watter datum is jou kind gedoop. En op die datum wat jy jou kind gedoop is, moet jy nou hierdie kers wat die dominee vir jou 'n jaar, 2 jaar, 3 jaar, 5 jaar, 10 jaar gelede gegee het, moet jy onthou waar is hierdie kers, want dis die doopskers. En dan moet jy hierdie kersie vir opsteek saam met jou kind. Dan moet jou kind so na die kersie kyk en jy moet so na die kersie kyk. Dit is eintlik jou kind se las wat hy moet dra. En dan kyk hy so na die kersie en dan moet hy onthou, o, ek moet onthou ek is gedoop. Hoe onthou mens jy is gedoop? Ek wil vir 'n gedeelte uit die woord van die Here luister wat iets anders is as 'n kers te kyk. Kom ons kyk na Romeine hoofstuk 6, vers 3. Of weet julle nie dat ons wat in Christus Jesus ingedoop is, in sy dood ingedoop is nie? Deur die doop is ons dus saam met hom in die dood begrawe, sodat net soos Christus deur die magtige heerlikheid van die Vader uit die dood opgewek is, so ook ons 'n nuwe lewe sal lei. Ag, as ons inderdaad met hom saam gegroei het in 'n dood soos syne, sal ons ook met hom saamgroei in 'n opstanding soos syne. Dit weet ons, dat ons ou mens saam met hom gekruisig is, sodat ons sondige bestaan tot geniet gemaak kan word en ons nie meer slawe van die sonde sal wees nie. Wie gesterf het, is immers vrygemaak van die sonde. As ons saam met Christus gesterf het, glo ons ons sal saam met hom leef. Hoe onthou mens is gedoop? As ons vandag die woord van die Here so lees, deur die doop is ons immers saam met hom in sy dood begrawe. Wie praat met hom? Die Here. En dis nie groot mens versie nie. Hoe praat die Here met 'n kind? Hy praat met hom as sy gedoopte kind. En hy spreek hom aan as sy gedoopte kind. En in alles wat die Here vir 'n kind sê deur sy woord, praat die Here met hom as jy is in my ingedoop. Jy dra die teken, jy is in my ingedoop. En hierdie teken dat jy in my ingedoop is, is hoekom ek jou sonde is, en dis hoekom jy my heiligheid is. Dis hoekom jy in Christus heilig is. Dis hoekom jy nie vir jou sonde sal boet nie. Dis hoe die Here met 'n kind praat. Deur sy woord praat die Here met kinders en wys hulle wie is hulle as sy kinders deur hulle doop en deur hulle in hulle doop as die Here aan te spreek as sy kinders. So hoe kan ek 'n kind vergeet hy is gedoop? As dit die wyse is wat die Here die hele tyd met jou praat. Met jou doop, in jou doop, deur jou doop, as sy gedoopte kind. Dis hoe hy met jou praat. Dis hoe hy jou aanspreek in jou doop as 'n kind wat gedoop is. Maar nou kom die kerk en die kerk sê, jy moet onthou jy is gedoop en vir 'n hele jaar lank het jy nie onthou jy is gedoop nie. Maar as jy as boetie of sussie, as jy na hierdie liggie kyk, dan onthou jy is gedoop. Want ons het hierdie kersie gehou, jy het hom gekry toe jy gedoop is, daar aan die kant in daai gemeente met daai dominee wat al dood is. Maar as jy na die liggie kyk, dan onthou jy is gedoop. Daar is so 'n liedjie, onthou om te onthou, vergeet om te vergeet. En ek dink amper dit, as 'n mens bietjie plagiaat kan pleeg in 'n sekere sin, is om te sê, maar Dis nou mos om te onthou, om te onthou. Dan moet jy 'n kers aansteek om te onthou, om te onthou. Maar dis nie wat gebeur nie. As jy die kers aansteek, werk dit so. Dan vergeet jy om te vergeet. Jy mag nie vergeet hoe die Here met jou praat elke dag nie. En dis wat hierdie kers doen. Dis wat hy veronderstel. Jy kan nie op 'n ander manier as 'n kind, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 12 jaar. Jy kan nie op 'n ander manier aangespreek word as die wyse waarop die Here jou laat doop het en met jou praat as 'n gedoop. En jy kan dit nie vergeet nie, want hy praat so met jou. Om 'n kers te gebruik om jou te onthou, is die foto godsdiens waar God aanwesig is. En nou moet ons kinders dit doen. Soos die Here sê, luister na hulle as hulle praat oor die 10 gebooie, maar as hulle hierdie ondraaglike, kan jy dink hoe ondraaglik dit moet wees om hierdie kers iewers te bære, sodat jy dit kan kry 'n jaar, en dan moet jy as ouer onthou nou wat dag is my kind gedoop geroep. Dis nie sy verjaarsdag nie. En dan moet ek nou die kind iewers gaan vang en ek moet hom stil laat sit en sê, kyk na die kers en onthou jy is gedoop. Dis hoe die Here met my praat. Daarom sê ons geloofsbelijdenis, stop dit. Baie dankie.